Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Nee, wat Dawie is heeltemal te besig met die begrotingssyfers, so ek doen dit sommer. Ek gesels met Mike Bosch vandag. Hy is die grootste inheemse hoenderboer in Suid-Afrika. Mike, baie welkom, maar jy moet nou eers vir my verduidelik wat op dese aarde is 'n inheemse hoender? Ek het nie eers geweet daar bestaan so iets nie. Charlene, ja, 'n inheemse hoender, dis 'n hoender van Afrika. Kyk, al die ander hoenders in Suid-Afrika, die broilers en die lê-henne, soos die Highline en die Lohman en die Ross, dit kom als van Duitsland af en van Amerika af. En toe vat ek drie inheemse hoenders, die Venda, Wambo en Matabele hoender. Toe kruisteel ek hulle om 'n hoender te teel om die bosluise van die beeste af te eet. Liewe aarde, so jy bestuur ook sommer biodiversiteit so op jou plaas self, al die peste en goed. En toe noem ons daai kruising, toe noem ek dit die Bosvelder. Dis ons handelsnaam. Ja, na jou vernoem natuurlik. Ja. En jy gebruik ook die produk ADI op jou plaas en dan spesifiek met die hoenders. Vertel eers vir ons, wat is die produk en hoe effektief is dit? En die ADI, Craig en Tony het dit vir my gebring 5 jaar terug. Toe begin ek dit op my hoenders gebruik. En in die eerste maand wat ek het gebruik, het my mortaliteite met 90% geval. Nou met enige hoenderboerdery is dit baie. En dis die produk, ons dip ons hoenders in 'n emmer daarmee. Ons spuit die eiers as ons hulle uit die neste uitgehaal het, spuit ons hulle met ADI. Die kuikens as hulle uitkom, spuit ons met ADI. So die hokke word uitgewas met ADI. So dis 'n baie veilige produk en ek gebruik dit en dis wonderlik wat dit vir my boerdery beteken het. Maar jy het ook 'n beeskudde en ons weet bek and closure is nou 'n groot probleem. Gebruik jy hierdie produk dan ook sommer op jou beeskudde? Ja, ons gebruik dit met die beeste by die hanteringsfasiliteite spuit ons. Ons het 'n voetpad wat jy deurry en die ADI wat so goed is van hom, as jy hom aangemaak het, bou hy sy krag vir 7 dae lank. So jy hoef nie elke dag ADI in te gooi nie. En ek meen in Afrika as jy swak, siek of oud word jy dood. En hierdie goed help my hoenders. Ons mortaliteit op die hoenders van daghou tot op 18 weke is maar 4,5%. En 'n bees wat 'n seer het of iets, spuit ons met ADI. Maar ek moet jou net gou vra oor die bekostigbaarheid van ADI, want jy weet winsmarges is belangrik vir 'n boerdery. Ja, jy sien, dis nie wat dit kos nie, is wat spaar dit jou. Jy weet, om so lae mortaliteit te hê. So ek maak soveel meer hoenders groot want my sterftes is min. So 'n mens meet wat spaar jy deur om die produk te gebruik. En dit is so veilige produk en dit word in so mooi verpak, soos die rugsak spuit is net 'n sakkie wat jy oopskeer en jy gooi dit in die rugsak spuit. Mike, baie dankie dat jy vanoggend kom kuier het en baie sterkte met jou hoenders. Mag jy sommer 24 miljoen deur Afrika versprei volgende jaar.